Bosengel, een liefdesverhaal wat in Marlos Park afspeel. So bietjie achtergrond. Hanlie Wessels kom trouw in Marlos Park. Die trouwlokaal lyk prachtig. Nou moet die bruidegom net opdaag. Die man wie sy met al haar geld en selfs haar lewe vertrouw. Episode 1 van Bosengel. As 'n vrou nie ryk is nie, moet sy vindingryk wees. Dit is wat jy is, my kind, en so kreatief. Met hierdie woorde het Hanlie Wessels se oorlede ma haar van kleins af geprys. Ai, en op spesiale geleenthede soos vandag, mis sy haar moedertjie met 'n seer hart. Al was Hanlie nog nooit in haar lewe brandarm nie, was het nog altyd vir haar 'n heerlike uitdaging om iets uit feitelik niks te vervaardig. Op die tafels wat sy pas gedek het, is haar eie tuisgemaakte geskenke, pleknaamkaartjies en hangende lanternkies wat sy uit leë koeldrankbottels gemaak het. Die plek lyk selfs mooier as wat sy in haar gedagtes voorgestel het. Selfs die vrugte sjokoladekoekies wat sy 'n week tevore gemaak het, pronk soos 'n feestelike troukoek op 'n wit terrasbord. Jy mag maar, praat Rian Boshoff, eienaar van die Bos Lodge, onverwags agter haar. Ek wens ons kon iemand soos jy vra om te kom help mooi maak vir troues, funksies en tema geleenthede. Tema geleenthede hier in die bos? Hanlie wonder hoe lank hy al daar staan. Dit lyk asof hy aan die kusyn waarteen hy so rustig leun vasgegroei het. Wel, selfs in Marlos Park vier ons geleenthede soos Kersfees, merk hy droog op, terwyl sy mooi blou-groen oë ontdeend aan die vonkel raak. Loekie het dit in sy kop gekry om op die Facebook bladsy te adverteer dat ons 'n Kersete in 2 sessies aanbied. Hy sal natuurlik in die kombuis wegkruip en 'n storm loskook en die plek vir my los om mooi te maak en mense tevrede te hou. Ag, ek is seker jy sal dit sonder sukkel reg kry, troos sy. Hy doen dit immers reeds. Die plek is pragtig, selfs sonder enige verserings. Wel, ek het gedink om 'n paar kersboompies en rooi en goue kersklappers in Nelspruit te gaan koop. Hy klink nie besonder enthousiasties daaroor nie. Jou goedjies is regtig oorspronklik en nou voel my plan maar afgeskeep. Jy kan my lanterntjies maar hou as jy dink dit kan vir Kersfees ook werk. Ek het dit spesiaal vir die troue gemaak en sou dit waarskynlik weggegooi het na die tyd, bied Hanlie skamerig aan. Miskien kan jy die turkoois lintjies met rooies vervang. Baie dankie, ja, daarmee los jy vir my een probleem op. Rian maak homself van die kusyn los en stap nader om sy fonds te bekyk. Natuurlik sien sy lankal dat hy met sy aantreklike voorkoms die grootste kersbate hier rond sal wees. Hy hoef net te glimlag, speel vlerkies op sy rug te sit en almal sal glo hy is die engel wat op die boonste takkie van die kersboom hoort. Dan draai Rian na haar. Is jy klaar hier? Ek wil jou gauw help om 'n paar nette oor alles te gooi om vliee van die eetgerei af weg te hou. Ja, dankie. Hanlie voel hoe haar wange effens verkleur, omdat sy betrap is onder sy regheid kyk. Weet hy so waar nie hoe aantreklik hy vir die meeste vroue is nie. Nie dat hy na dames kyk met dieselfde waardering as hulle vir hom nie. Sy maat Lucky het dit gisteraand duidelik gemaak aan Hanlie se enkel vriendinne, dat nie hy of Rian in vroue geselskap belangstel nie. Vir Hanlie pla dit glad nie, sy het immers haar ander helfte gevind en oor ongeveer 5 ure trou hulle, klein, intiem, voor net 'n paar naby familielede en vriende. Sy en bruidegom Cornel het saam besluit dat 'n volgende troue nie soveel hoef te kos as daardie eerste vee verhaal okasie nie. Hy behoort te weet waarvan hy praat, aangesien dit sy derde probeerslag is. En sy laaste het hy hand en mond beloof. Hanlie is alles waarvoor hy in die lewe gevra het. Dit is verseker ook die tweede en laaste keer dat sy voor die kansel by 'n man sal inhak, het Hanlie
Anlie ook besluit. Terwijl sy en Rian die nette oor die tafels gooi, kom sy sister Christel van die huis op die erf langs al aangestap. Nou het jy voorwaar genoeg gewerk, Anlie. Jammer, boet, ek kom haar nou wegsleep. Dit is al 10:00. Tyd om so vir 'n uur of meer rustig te wees, voordat sy gaan bad en aantrek. Doodreg, sersant, Rian lig hand. Ek het ook nog een en ander om te doen. Loekie het gevra dat ek die beesbraad in skuive moet sny. Daarmee glip hy by die groot skuifdeure in. Christel haak by Handel in en begin sommer met haar aanstap. Het Cornel jou al vandag gebel of ge-SMS? Vra Christel, 'n uiters ongemaklike vraag. Nee, nog nie. Hy het gisteraand laat weet dat sy vriende vir hom 'n bachelor's hou en dat hulle lekker kuier. Wel, dan slaap hulle seker vanoggend 'n bietjie laat. Glo ek ook. Hanlie hou haar stem lig en kommerloos, maar sy sou beslis 'n romantiese SMS op hulle spesiale dag van hom waardeer het. Sy sal liever die onderwerp verander voordat die eina daarvan, soos 'n deurgesnyde ui, haar traanklere irriteer. Vertel my liever hoe julle Boshoffs sulke grondmagnate hier in Marlospark geword het. Grondmagnate, Christel lag lekker. Alles aan my pa te danke. Hy het jare gelede so 'n lelike ou prefab huisie gekoop en ons gesin was elke vakansie hier. En toe die twee erwe langsaan beskikbaar raak, het hy dit gekoop en vir my en Rian elkeen geskenk. Waarop jy en Wim julle skakelhuisies gebou het en Rian sy lodge. O nee, Rian het nie die lodge gebou nie. Dit is sy huisie daar agter op die pypspeelerf. Iemand anders het die plek ongeveer 2 jaar gelede begin bou en ewe entousiasties vir my pa kom vertel dat die plek reeds as 'n lodge geregistreer is. O, nou maar hoe word Rian toe die eienaar? Skaars is die bouwerk afgehandel of die ondernemer speel bankrot en die eislike plek beland op 'n veiling. Rian het in daardie stadium in Londen gewoon en gewerk, maar na my pa se telefoonoproep het hy impulsief besluit om te kom kyk of sy Britse spaargeld genoeg is om die plek te koop. Christel wag op die stoep van haar huis, sodat Hanlie eerste by die voordeur kan instap. Sy vertel verder. Met die bot op hom toegeslaan het hy besluit om permanent terug te keer Suid-Afrika toe, om het self te bedryf as selfsorg oornag verblyf met 'n privaat restaurant. Voor hulle is daar 'n feesmaal op die kombuis toonbank. Loekie het vir ons die lekker naye oorgestuur vir 'n laat ontbyt. Dan is dit rus vir jou. Teen 1:00 moet jy gaan bad en aantrek sodat Mia jou kan mooi maak vir die fotos. Nie dat jy nie klaar mooi is nie. Jy is mos 'n natuurlike skoonheid, maar 'n bruid mag nie te min grimering op haar troudag aansit nie. 'n Bruid, natuurlike skoonheid. Genigtig, ek is die ma van 2 eislike groot kinders, waarvan een al getroud is. Mia, wat haar moet mooi maak, is haar skoondogter. En Mia is getroud met Hanlie se seun Ruben, wat vandag fotograaf speel. Op hierdie oomblik geniet die kos op die kombuistoonbank agter die 2 jongmense se onverdeelde aandag. Forelrolletjies, gevulde eiers, biltong en heerlike oop broodjies. Net jammer dat Hanlie se dogter nie vandag hier kan wees nie. Glo weens her-eksamen verpligtinge. Hanlie weet dat die eintlike rede is dat Daniela nie regtig ooghare vir Cornel het nie. Maar sy weet, onbekend maak onbemind. Een of ander tyd sal haar dogter vir Cornel beter leer ken en agterkom wat 'n wonderlike mens sy eintlik is. Skuins voor 3 stap hulle oor na die lodge, waar Rian en Loekie die sitkamer met sy hoë grasdakke as kapelletjie ingerig het. Is Cornel en sy vriende al hier? Wil Hanlie effens angstig weet. Al haar gaste is daar. Die meeste van hulle het die oggend in die wildtuin deurgebring met 'n toerbusie. 'n Groot geskenk wat Rian met 'n toerleier vriend gereël het. Die venue is gratis en die onthaal doen Loekie teen kosprys vir haar en Cornel. Hanlie het geen idee hoe sy Christel en haar mense ooit vir hulle goedheid sal kan bedank nie. Haar groot dag is volmaak. Behalwe dat daar van die bruidegom en sy vriende geen teken is nie. Nee, hy is nog nie hier nie,
maar ik het vir Rian gestuur om te gaan seker maak dat die spul wakker is na gisteraanse gefuif, verklaar Lukie en druk sy hier en daar aan die mooie protea en lover rangskikking langs die tafelkie waar die predikant gaan staan. Ek hoop net hulle het hulle soos ordentlike groot mense gedra. Op daardie oomblik stap Rian in met 'n donderwolk uitdrukking op sy gesig. Vir wat kom jy sonder die bruidegom hier aan? Vlieg Christel hem in. Ek weet regtig nie wat daar aan die gang is nie. Rian maak groot oë vir Hanlie, asof hy haar persoonlik 'n verskoning skuld. Dit lyk asof daar 'n orkaan deur die plek is. Die helfte van hulle bagasie is nog nie eens van die bakkies afgelaai nie. Dit is 3:00, raas Christel se man Wim. Wat is Cornel se storie? Ek weet nie, het hom nie gesê nie. Of liewer, ek weet nie regtig hoe lyk die man nie, maar iemand het hierdie CD vir my gegee en gesê Hanlie moet daarna luister. Rian hou 'n koevert met 'n CD in die lig. As jy reg is met jou Hanlie, sal ek dit aanskakel. Of wil jy liewer alleen daarna luister? Nee, dit is so romanties. Ons wil almal saam luister. Val Lukie hom in die rede.